Welkom by NW Maklik Verstaan Graad 9. Leef en leefwyse, stelsels in die menslike lichaam, bewegingsstelsel of musculoskeletale stelsel. Ek is Rudy en ek is jou toergids deur die interessante en wonderlike wêreld van natuurwetenskappe. Okay, vandag se les gaan oor die bewegingsstelsel. En na hierdie les sal jy die volgende verstaan. Die doel van die musculoskeletale stelsel, die funksie van die skelet, funksie van die spiere, wat is antagonistiese spiere, doel en funksie van senings, ligamente en kraakbeen en siektes wat die skelet aantas. Nou ja, kom ons begin by die bewegingsstelsel of ook bekend as die musculoskeletale stelsel. Ok, die doel van die musculoskeletale stelsel is die spierweefsel is verantwoordelik vir beweging in die lichaam, maar die spiere moet weer aan 'n raamwerk vastgeheg word om beweging moontlik te maak. So as ons nie, as daar nie 'n raamwerk is waarin die spiere kan vastgemaak wees nie, gaan ons soos 'n bol jelly op die grond lê en dan nie kan beweeg nie. So dit is waar die bene van die skelet inkom, want dit verskaf 'n raamwerk vir die spiere om aan te heg sodat die beweging moontlik is. Die skelet beskerm ook die liggaam, veral die sagte en brose organe soos die hart, longe en die brein. So ons longe word daar binne in die ribbekas beskerm met die hart wat so tussen hulle sit en ons brein bo in die skedel, dis waar hy beskerm word. En dan word die spiere heg dan aan die skelet vas om beweging moontlik te maak. Okay, ons, as ons in meer diepte na die skelet kyk, die skelet of geraamte van 'n mens het 206 beenstukke en been is lewende weesel wat saam met die liggaam groei totdat jy volwassenheid bereik. En die skelet bestaan uit twee afdelings, die askelet en die aanhangskelet. Nou as ons na die askelet kyk, is dit die skedel, die wervelkolom, die ribbebene en die borsbeen. Die aanhangskelet bestaan uit die sleutelbeen, skouers en arms, pelvis en bene. So as ons na die geraamte kyk, is jou askelet hierdie boonste gedeelte waar al die belangrike organe in goed sit, en jou wervelkolom en jou skedel. Dis alles hierbo. Dan jou aanhangskelet, kan jy sê, is goed wat aan die askelet hang. Dis jou arms, die skouers, die pelvis en dan jou bene. Die funksie van die skelet, dit gee vorm aan die liggaam, dit beskerm organe en weefsel, bene produseer bloedselle en dit dien as 'n bergplek vir sekere minerale en die stel die liggaam in staat om te kan beweeg. As ons na spiere kyk, is daar drie belangrike funksies van spiere. Hulle trek saam en hulle ontspan en dan is doen hulle beweging en voortbeweging. Daar's drie tipe spiere. Die eerste ene is die skeletspiere, verantwoordelik vir beweging wat gesien kan word en dit is willekeurige beweging. So dit sal hierdie soos jou bicepspier wees, jou maagspiere, die borsspiere, die bobeenspiere en kuitspiere. Dis alles waar jy beweging kan sien, is jou skeletspiere. En dit is ook die spiere wat aan die skelet vasgemaak is. Volgende een is die gladde spiere. Dit is verantwoordelik vir die samentrekking van inwendige organe en dit is onwillekeurige beweging. Dit sal byvoorbeeld soos jou spysverteringsstelsel wees, waar jou maag en jou dun en dik darm die kos deur die stelsel, deur jou spysverteringsstelsel laat beweeg. En dit is onwillekeurig.
en dan jou hartspiere. Dit kom slegs voor in die hart en dit is ook onwillekeurige beweging. En dan sê brein vir ons, willekeurige beweging is beweging wat beheer word en onwillekeurig is automatische beweging. So onwillekeurig is, jy dink nie daar nie, dit gebeur net. Dit is soos jou hart, jy dink nie daar dat hy moet klop nie, hy klop automatisch. As ons na die antagonistiese spiere kyk, is dit spiere wat in pare saamwerk. So wanneer jy jou arm buig, dan trek die biceps spier saam en die tricep ontspan in dieselfde tyd. As jy jou arm reguit maak, ontspan die bicep en trek die tricep saam. So dit is alle spiere wat tegelijkertijd werk. Hulle werk in pare soms. Die een saamtrek sal haar ander spier ontspan en die spier weer saamtrek sal die ander ene ontspan. En dan sê brein vir ons antagonistiese spiere is spiere wat tegelijkertijd saamwerk. Dus soos ons nou hier geleer het, die een saamtrek ontspan die ander ene. Ons gaan nou bykie na een video kyk wat vir ons baie meer en duidelik vertel van hoe ons skelet en ons spiere saamwerk en hoe hulle by mekaar gevoeg is. So geniet het en ons leer nog meer. Believe it or not, there's something a lot like this inside of you and inside of me too. It's a skeleton. You may have seen skeletons like the ones they have of dinosaurs in a museum, or maybe plastic models of human skeletons like this. Maybe you've even seen dancing skeletons around Halloween. But do you know how important, cool, and powerful your skeleton really is? Let's get to know your bones, from how they help you move to the different kinds you have and the super special job they have to do. Let's get started. One of your skeleton's important jobs is, of course, to hold your body up. Your muscles are strong, but they need a frame, something to hold on to. Without a skeleton, you'd be all loosey-goosey, and you wouldn't be shaped like you. And it goes both ways. Without your muscles, your skeleton would just be a pile of bones. It's only by squeezing and relaxing your muscles that you're able to move your bones. So that silly dancing Halloween skeleton? It's just pretend, because it doesn't have muscles. So your bones are hard enough to hold the weight of the rest of your body, but they're also hard enough to act like a protective shield around your soft, squishy organs. Your ribs, for example, are bones that protect your lungs and heart, so that even if you get a big, strong bear hug, your insides don't get squeezed too. And speaking of strong, the strongest bone in your body is also the biggest, longest, and heaviest bone you have. It's the bone that goes from your hip to your knee, called the femur. And that bone has to be big and strong because when you run, jump, walk, or even just stand still, a lot of the weight of your body falls on your femurs. Now, where do you think your smallest bone might be? The very smallest bone you have is actually in your ear. This little bone called the stapes looks kind of like a stirrup. Even in adults, it's only about the size of a grain of rice. But this tiny bone has a big job. When sounds enter your ear, they make this little bone move back and forth. These vibrations are what your ears pick up as sound. So without this teeny tiny bone, you wouldn't be able to hear. Now, I have a question. How many bones do you think we have? Well, it kind of depends. It sounds crazy, but you have fewer bones now than when you were born. Newborn babies have about 300 bones, but by the time you're finished growing, you'll only have 206. So where did all those extra bones go? Nowhere. As babies grow, some of their bones grow together or fuse into one bigger bone. For example, your skull. Your hard noggin is actually 21 bones that are fused together, plus one bone that's always separate, your jaw. Your skull starts out as a bunch of separate bones because that leaves lots of room for your brain to get bigger. And once you're fully grown, the fused parts make an incredibly strong shield to protect your precious brain. One final fun fact about your skeleton, your bones are alive. Even though we often think of skeletons as not living, like the ones we see in museums or models, your bones are full of living cells. Some of these cells are what make your bones grow and repair them if they get hurt. And other cells, which are tucked away in the thick spongy layer deep inside your bones, have a very special job. They make
your blood. That's right, most of the stuff that's in your blood is actually made inside your bones. It's because your bones are alive that they're able to grow, like they're doing in you right now. And they won't be done until you're about 25 years old. But even then, your bones will still be busy holding you up, helping you hear, and making your blood. So bones in museums are cool, and Halloween skeletons are fun, don't get me wrong, but nothing's more scary powerful than your own living skeleton and all the great stuff it does for you. Do you have a question about animals with big bones, small bones, or no bones at all? Just let us know by getting help from an adult and leaving a comment below or emailing us at kids@thescishow.com. And we'll see you next time. Interessant, dit is baie meer van ons spiere en die skelet geleer. Maar daar is nog goeters wat saam met die skelet en die spiere gaan, en dit is die kraakbeen, tendons en ligamente. Jou kraakbeen is stewig maar elasties en word dan gevind tussen die bene en tussen ribbes en die borsbeen. Dit vorm ook jou ore, neus, en bronchiale buise, en het vorm skyfies tussen die wervels van die ruggraat. So as jy 'n bietjie in jou neus vat en jy beweeg hom so heen en weer, kan jy voel hy is buigbaar. Dit is die kraakbeen wat hulle sê is elasties, want hy kan bietjie buig. So ook jou ore, jy kan jou oor vat en jy kan hom buig, want hy is gemaak uit kraakbeen. En dan ook baie belangrik is die kraakbeen tussen jou rugwervels, wat keer dat jou rugwervels nie op mekaar skeer nie. Die volgende een is die tendons. Jou spiere heg aan die been met sterk koorde, wat tendons genoem word. Jy kan sommige van die tendons in jou liggaam voel, bijvoorbeeld achter in jou enkel is jou Achilles tendon. Dit is hierdie tendon wat hier so sit. So hier in die prentjie van die voet kan ons sien, daar is 'n hele paar tendons wat deur die voet loop, so dat hulle het 'n belangrike werk om jou spiere aan die been vast te hou, en dan ook so beweging, want is baie keer werk jou tendon daar waar nie plek vir 'n spier is nie, dan heg die spier aan die tendon, en hierso heg die tendon aan die been, so hy werk as 'n verlengstuk, so dan kan jou voet nog steeds hier beweeg, en jou tone kan beweeg, want het beweeg met die tendons. En dan die laaste een is ligamente, en die ligamente word gevind tussen gewrigte, en hou die bene aan mekaar, en is ook binnen in die gewrig, en ligamente is baie sterk. Die bekendste is seker die ligamente in die knieg. So ons kan sien hierdie voorbeeld hierso, dis een van die groot ligamente wat hier op die kant sit, en daar is 'n ligament, en daar is 'n ligament, en dan sê hulle die ligament bind bene aan mekaar. So ons kan sien, daai been en daai been is nou aan mekaar gebind, en het is baie belangrik dat jy, soos in jou knieg, hulle hou jou knieg by mekaar, dat as jy skielik draai, dat jy jou onderste been achterblij en jou boonste been draai, so hulle verhoed dit, en hou die bene mooi alles in plek, en help ook met die buig van die been, en soos julle seker weet, is dit een ding wat baie bekend is by rugby spelers, wat hulle skeer, is die ligamente in die knie, as hulle dalk skeef trap, of een snaakse beweging doen, dan skeer hulle die ligamente af, dan moet dit eers weer geheg word, voordat hulle weer kan rugby speel. Dan siektes wat die skelet aantas, daar is drie type siektes waarna ons gaan kyk, het is rachitis, artritis en osteopirose. Rachitis is 'n afwyking wat veroorsaak word deur 'n gebrek aan vitamine D, calcium of fosfaat, en het lei tot swak en sagte bene. Mens kan dit baie in kinders sien wat rachitis het, is hulle sal bakbene hê. Soos in hierdie voorbeeld hierso, kan men sien die bene is so gebuig, dat lyk so krom.
En dan aan die binnenkant van die been kan ons daar sien, daar waar solide been is, hier by die normale een, is daar niks gaaikies nie, begin hy sulke gaaikies vorm. En dit maak die been swak en hy maak hom sag. En dan breek die been baie maklik. En dan artritis, kry jy in die gewrigte, is wanneer daar inflammasie in die gewrigte is. Dit is gewoonlik pynlik en die gewrigte swel. Dit gebeur wanneer die kraakbeen tussen die gewrigte afbreek en dan veroorsaak het dat die bene teen mekaar wryf. En soos ek gesê, dit is gewoonlik baie pynlik. En dan die laaste een is osteoporose. Dit gebeur wanneer die beenweefsel bros, dun en sponsagtig word. Wanneer ons sulke bros en bene het, kan dit maklik breek en hulle begin somme verkrummel en stort in een. Alles osteoporose, baie meer algemeen onder ou mense, vooral ouer vroue, kan dit ook by tieners en jongvolwassenes voorkom. So ons moet na ons bene en ons spiere kyk, dit is wat ons aan die gang hou. Jy wil nie eendag as jy oud is met gebreekte bene sukkel of met siektes soos rachitis en artritis en osteoporose wat jy nie kan beweeg nie. So kyk na jou self, pas jou bene op, jou spiere, oefen hulle gereeld, eet die regte kosse. En dan kom ons so aan die einde van die les. Jy kan nou deur jou handleiding werk en die oefeninge voltooi. En as jy so aanhou, dan gaan jy binnenkort een meester van natuurwetenskappe word. En dan kan jy sommer by ons YouTube channel gaan subscribe en die klokkie gaan druk sodat jy notifications ontvang sodra ons enige nuwe video's oplaai. En onthou, wees soos 'n proton en bly positief. Groete.